Maar ons wil net dit sê, ek wil graag met julle gesels oor die migrasie van die kerk. Julle weet, daar is 'n migration wat besig is om te gebeur, en as ek daaroor wil gesels, wil ek die Serengeti gebruik. Julle almal ken die Serengeti, julle weet hoe die migrasie van die blou wilde beeste en die kwaggas en die goed wat so deur die Serengeti migreer. Nou, dit is 'n typiese patroon van die Here, hoe hy wil hê ons as kerk ook moet migreer. Want ons kan nooit op een plek stagnant wees. As die diere op een plek moet bly, gaan hulle alles opvreet en sal hulle uiteindelik allemaal sterf. En dis precies wat gebeur in die kerk ook. As die kerk gaan stagneer, as die mense gaan kom op 'n plek en sê, luister nie, pastoor, nie te veel van die nuwe goed nie, ons wil nie te veel daai kant toe, nie te veel daai kant toe nie. Weet wat ons nou, jy weet het werk al vir jare, man, kom ons bly nou maar waar het werk. Dan gaan julle nêrens bly, julle gaan uiteindelik sterf. En nie net julle nie, ek praat van die kerk per se. Dit is 'n geweldige ding wat besig is om te gebeur. Daar's 'n hele migrasie besig om te gebeur in die kerk. En kan julle sien wat gebeur in die kerk wêreld eintlik? Daar is mense wat die kerke verlaat by hulle honderde duisende. Mens wonder waartoe gaan die mense, maar mense verlaat die kerk. Hulle sê, daar's jong mense in Europa wat sê, gee vir my Jesus, maar moenie vir my die kerk gee nie. Ergens het ons iets verloor. En ek gaan vir julle nou sê wat het ons verloor. Die kerk het verloor om Christus te wys vir die wêreld. Ons het smart programme. Ons het die beste sangers, ons het die bands, ons het die ligte, ons het die rook, ons het al daai goeders wat mense trek, maar weet julle wat het ons nie? Ons mense is nie gevul met God se teenwoordigheid dat hulle Christus wys in die wêreld nie. So met ander woorde, ons lyk nie anders as die wêreld nie. Dis die kerk se klad. Dis 'n klad in die kerk. Ons lyk nes die wêreld. Ons trek aan soos die wêreld, nie 'n probleem om netjies aan te trek nie. Ons trek aan soos die wêreld, ons praat soos die wêreld, ons doen soos die wêreld. Hulle sien nie 'n verskil tussen ons en hulle nie. En dit bring dat daar mense is wat sê, luister, die kerk doen dit nie vir my nie. Die kerk doen dit nie vir, ek soek Christus, maar ek soek nie die kerk nie. Ek sê vir julle, totdat ons Christus nie weer die sentrale middelpunt van die kerk gaan maak, waar hy in ons en deur ons gaan lewe, en die wêreld gaan sien dat hy lewe in ons nie, dit sal hy ook sien deur die liefde wat daar onder ons is. As hulle dit nie gaan sien nie, why join the church? Die ouens by die kroeg is klomp goeie pelle. Hulle skinder nie van jou nie. Hulle doen net goed vir jou. Hulle gesels lekker, man. En hulle doen al die goed. Wat kan ons moet iets anders bied as net goeie programme? En dit wat ons hulle moet gee is Jesus Christ. Maar nie net Jesus Christ in my mond nie, maar Jesus deur my lewe. Dis waar ons moet wees. Mense, ons migrate aan mekaar. Ek is nou besig met 'n reeks waar ek praat oor die verskillende benaminge van die seuns. Hy praat van kinders. Daar's verskillende name wat hy praat van kinders, ouer kinders, tot waar ons volwasse mans is. En daar is 'n konstante groei, daar's 'n migrasie, totdat ons uiteindelik in die volle statuur van Jesus is. Paulus sê, ek is soos 'n vrou in barensnood, totdat jy beklee is met die geaardheid van Jesus, met die volle structure van Christ. Nou, hy praat ook op 'n plek, en dan sê, him we present, in Kolossense 1:28, en dan sê, and to bring every man perfect before Christ. Daai woord perfect, is 'n woord wat genoem word teleios, in die Grieks. Dit beteken die volle statuur van Christus, om elke mens, in die volle statuur van Christus aan hom bekend te stel. Met ander woorde, nou kyk ons soos 'n spieël in 'n raaisel, maar eendag nê, dan tel ons daai spieël op en dan kyk in die spieël en ek sien hom aangesig tot aangesig. Dan lyk ek net soos hy. Die Bybel sê, ons weet nie hoe ons gaan lyk nie, maar dit weet ons. Wanneer ons hom sien, gaan ons soos hy lyk. Is dit nie amazing nie? Daar's 'n pad wat ons moet loop, mense. En die pad wat ons moet loop is 'n ander pad as om net sommer kerk dienste te. En dit is om te groei in Christus. Dat hy so in my lewe besit neem van my, dat wat ek straal, hy moet wees. Christus moet wees. Dis sy lewe. Nou,
Nou sê hy hier so in Hebreërs 6 vers 1, daarom moet ons nie bly by die begin van die prediking aangaande Christus nie. Dis nou die Hebreërs skrywer. Maar na die volmaakte voortgaan, sonder om weer die fondasie te lê van bekering uit dooie werke en van geloof in God. Ons moet ergens aan beweeg in ons lewe. Daar's 'n posisie verder as die krib. En ek weet dis nou Kersfees en almal gaan om die krib staan en ons gaan Silent Night, Holy Night sing. Maar weet julle, hy is lankal nie meer daar nie. En as ons daarmee besig is, is ons in baie opsigte besig met idol worship. As ons gaan staan by die kruis en ons bly net by die kruismense, hy is lankal nie meer daar nie. Ek sê vir julle, daar is 'n plek waar Moses in die teenwoordigheid van Farao groot geword het, toe dit nog reg was. Maar daar was 'n tyd wat as hy langer daar sou bly, sou dit vir hom sonde geword het. Nou sê ek vir julle, dis dieselfde met ons. As ons langer bly by sekere goed, dan word die goed vir ons idols. Ons kom by Paasfees, mense wonderlik, dis ons dank die Here Jesus dat hy gesterf het op die kruis. Maar baie mense staan so by die kruis dat hulle nooit verder gaan as die kruis nie. Dis wat Paulus sê, kom ons bly nie by die begin. By die begin, by die fondasie goed nie. Ons moet aanbeweeg, die gebou moet gebou word. Daar's baie meer as die krib en die kruis. Daar's baie meer, daar's die volle statuur van Christus. Baie mense aanbid hom vir wat hy doen, die wonderwerke wat hy doen. Jy weet hoe hy vir my sorg. Ek aanbid hom daarvoor, ek dien die Here want hy kyk na my man. En op die einde van die dag aanbid party mense hom vir die feit dat hy opgestaan het uit die dood uit. Maar mense, al die posities is historiese posities van hom. Julle kan gaan lees die boeke van Josefus, die goed staan in die boeke, dit is historiese posities van Christus, sy huidige posisie, die posisie wat ons aanbid, is he is seated at the right hand of the Father, and from there he's waiting for his enemies to be made his footstool. So sy posisie wat ons aanbid, daai Christus wat ons aanbid, daai Jesus wat ons aanbid, die is nie die historiese nie, maar die verreese een wat Paulus gesien het op pad Damascus toe. Daai een sit aan die regterhand van die Vader. Hoe amazing is dit? Dit bring my fokus op 'n ander plek. My fokus is nie net meer by die krib nie. My fokus is nie net meer op die kruis nie. Dank die Here vir die krib, dank die Here vir die kruis. Maar daar's 'n ander fokus. My fokus is op hom. Wat sit aan die regterhand van die Vader, wat wag, dat ek en jy sy vyande onder sy voete sit, deur ons lewens sy vyande onder sy voete sit, so dat hy kan opstaan en kom. Hy gaan nie kom vir 'n kerk wat nie triomfantelik en triomferend is nie. Hy gaan kom vir 'n triomferende kerk. Nou in Handelinge 7:34 sê hy dit, hy sê, ek het duidelik gesien die mishandeling van my volk. Ons wil nou bietjie oor migrasie praat. Dan wil ek julle terugvat Egipte toe. Die mishandeling van my volk wat in Egipte is en hulle gesig gehoor en neergedaal en hulle verlos. En nou kom hier. Ek wil jou na Egipte stuur. Kom hier. Ek wil jou na Egipte stuur. En dan sê vers 38 en ek wil dit in Engels lees, net die eerste gedeelte. This is he who was in the congregation in the wilderness with the angel who spoke to him on Mount Sinai. Hy praat van the congregation en dit is Stefanus wat hy preek. Stefanus, 'n baie bekende preek daar in Handelinge. En hy maak het baie duidelik daar dat die kinders van Israel is die gemeente van God. En net soos wat hulle die oud-testamentiese gemeente van God was, is jy en ek en al die ander mense wat in Jesus glo as die saligmaker, as die seun van die lewende God, is as die Christus, is ons die gemeente van God. Is ons die Israel van God. Is ons sy berg, is ons sy stad, is ons die een wat God voorbereid soos 'n bruid. So is hy besig met ons en hy's besig om sy kinders, nie net hier nie, maar oor die hele wêreld is hy besig om sy mense voor te berei. So Israel het nie oornag 'n nasie geword nie. Nou sê mens, dink mens, hoe sal daar ooit 'n city church ding wees? As daar net een kerk in die stad is, wanneer God na die stad kyk, sien nie daar's 'n kerk en daar's hy sien een kerk, sy kerk. Maar nou dink ons, hoe sal daar ooit eenheid kom? Daar sal nooit unity wees nie. Wil jy julle maar dit verstaan?
Unity is een baie eenvoudige vorm van eenheid. Daar is een ander ding wat baie meer is as unity, en dit is oneness. Want Jesus in Johannes 17 bid, hy sê, Father, make them one as we are one. Hy sê nie, Father, bring unity nie. Hy sê, Father, make them one. So ons is een. Dit is hoër dimensie as unity. Verstaan julle, daar is een migration wat in ons terminologie moet plaasvind. Ons soek nie unity nie, ons soek oneness. Want unity is nie so sterk soos oneness nie. Ons soek oneness, in Christus is ons een. Hy sê soos wat die Vader in my is, en ek in die Vader is, maak hulle so, Here, maak hulle een. Maak hulle een. So dis waar ons op pad is heen, ons is op pad om een te word. Ons is op pad om Christus te verteenwoordig op hierdie aarde, dat die wereld hom in ons kan sien. So daar is een ander dimensie van bou waarmee ons nou bou. Nou kom ons ook en nou sê daar, en Paulus stel het so in 1 Korintiërs 10 vers 11, hierdie dinge het oor hulle gekom as voorbeelde vir ons wat opgeskryf is, as een waarskuwing vir ons, wat in die einde van tye sal leef. So wat het, dis een voorbeeld, wat met hulle gebeur het, is een voorbeeld, maar ook een waarskuwing vir ons, wat in die einde van tye sal leef. So ons moet dit verstaan, alles wat met Israel gebeur het, het betekenis vir jou en vir my. Ons kan dit verstaan. Hulle uittog uit Egypte uit, is een bewys dat God een nasie herhaaldelik kan lei, om te transformeer. En dit is my so mooi, Leon, die transformatie waarvan julle praat, want ons moet transformeer. Ons moet transformeer. Dit is my mooi dat jy die butterfly daar het. Daar was ons eers een wurmpie, denk ek, voor die tyd, ergens in sy ontwikkeling. Is daarom ons een wurmpie, en dan een kokonnetjie, en dan een butterfly. So daar is transformatie. Dit is radikale transformatie. Nou dieselfde transformatie moet ons plaas. Ons praat van radikale transformatie. God het bewys dat hy een nasie kan vat, wat nie een nasie was nie, hulle nasie maak, en hulle bring by een plek waar hulle kan transformeer, in so iets dat hulle net identiteit ontwikkel nie, maar dat hulle nasie geword het. Een nasie wat nasies hulle knie laat buig het. Dis amazing God, van slawe maak hy een nasie. Ek meen, as jy wil praat van radikale transformatie, dis radikaal. Van offens, en dis wat Adam was. Adam was een offen, toe hy geval het van in sonde, het hy nie net van in sonde geval nie, hy het geval van een positie van sonship af. Want ek dink Markus 3 sê daar, hy sê, and Adam was a son of God. Hy het geval van sonship af, en hy het gekom by een positie waar hy een offen geword het, en baie mense, al die mense na Adam is offens, tot ek en jy was offens, totdat ons Christus weer ontmoet het. Maar mense, weet julle wat, baie christene verstaan nog steeds nie die feit dat hulle seuns van God is nie, en in hulle wees is hulle nog steeds offens, want hulle is bekommerd oor hoe gaan hulle huis betaal, bekommerd wie gaan die water in lig, hoe gaan ek my kar vol petrol, wat gaan ek eet, wat gaan ek aantrek, hy sê dan, as julle wat dan veel meer is, wat van die mossies, wie sorg vir hulle, wie klee hulle, wie geef hulle kos? Jy sien, is nog steeds die mentality van een offen. Ons loop met een offen mentality rond, en die offen mentality keer vir ons, om in te tap in dit wat God vir ons beplan het, en dit is sonship. Jy is geroep, sê ek is een seun van God. Sê bykie weer, sê ek is een seun van God. En julle vrouens is ook seuns van God, soos wat ons bruid is van Christus. Ek is een seun van God. Het is belangrijk om hierdie goed te sê en te weet, mense, weet julle hoekom? Hierdie ding is dat mense noem ons christene, ons het onszelf nooit christene genoem, en die heidene het die mense christene genoem. Ons is eindelijk nie christene nie. Ons is eindelijk seuns van God. Ons is seuns van God. En luister, as ons in Christus is, en Christus is in ons, dan is ons nie net seuns nie, ons is wat? Ons is eersgebore seuns. Because he is in me and I am in him. And if he's the firstborn, I'm the firstborn. So ons is eersgebore seuns van God. Jou identiteit skuif nou met radikale dimensies na ander vlak toe. Ek sê daar is transformatie wat moet plaasvind in ons denken. Sien, religion het ons geskool, maar Christus maak ons vry. Religion het ons groot gemaakt, maar Christus breek die bande. Ons moet by 'n plek kom waar ons hom verstaan, wat ons weet, hy is alles waar oor die lewe gaan. Hy is die een wat my lewe voorskryf en maak wat ek moet wees. En hy het een nuwe nasie gemaak,
deur die transformatie wat gebeur het. Nou, hierdie trek was nie net een fysische skuif van een plek naar ander plek nie. Hierdie trek verteenwoordig die wegbreek uit slavernij uit. Die breek van die kettings naar vrijheid toe. Hierdie trek verteenwoordig van een slaaf tot besitname van grond, tot die besitname van identiteit, tot die besitname van die feit dat hulle een nasie geword het, van slavernij tot een nasie. Dis wat hierdie trek voorstel. Nou sê ek vir julle dieselfde, hy sê kom ons leer by dit. Dit is vir ons een leer en een waarskuwing. So ons leer en ons is gewaarsku. Dit wat Christus begin het, hy is om ons los te maak van slavernij, ons te bring tot by een plek waar hy van Israël praat, dis my eersgebore seun. Toe hy sê, laat los, let my people go, toe sê, let my firstborn go. So Israël was genoemd sy firstborn, as Israël die gemeente Israël die firstborn is, wie is die firstborn in die Nieuwe Testament? Ons. Vandaag hoor ek die stem van die Here weer wat sê, let my people go. Let my people go. Jy sien, Egypte verteenwoordig die slavernij, dit verteenwoordig, en Farao verteenwoordig die duivel wat die mens vasthou, of die vijand wat jou vasthou, of die donkerheid wat ons vasthou, en ook die godsdienst, die religion, of die negatieve van die religion wat ons vasthou. Because God doesn't want you in religion, he wants you in him. Ons is hier geroep om religieus te wees, ons is geroep om Christus te wees. Waar kom jy daar aan? Matteus 1 vers 1. This is the genealogy of our Lord Jesus Christ, the son of David, the son of Abraham. Vers 17. And from Abraham to David, 14 generations. And from David to the Babylonian captivity, 14 generations. And from the Babylonian captivity to the Christ, not Jesus Christ, the Christ. 14 generations. Count that, that's 42 generations. As jy het mooi gaan tel, as jy tel, Jesus is 41. Wie is die 42nd generation wat genoem word, the Christ? Gaan lees een bykie, gaan kyk een bykie, doen navorsing. Moet nie net geloof wat ek sê nie. Gaan doen navorsing, gaan lees, gaan tel die geslachte. Julle sal sien, Christus, om dit te weet moet ek sê, Christus is nie die tweede naam van Jesus nie. Is een beskrywing van wie hy was. Beteken letterlik die gesalfde van God en sy krag. So ons praat van Jesus, die gesalfde van God en sy krag. So wie is die 42ste geslag wat die Christus geslag genoem word? Jy en ek wat in hom is. We are the Christ generation. Ek sê nie daardoor ons is God nie, mense, moet nie dit verkeerd verstaan nie. Ek sê net, gaan lees wat sê die woord daar, sodat jy kan verstaan, in Christus, is daar een plek wat ek en jy moet inneem, waar ons een met hom moet word, en ons weet nie hoe ons sal lyk, maar dit weet ons, as ons hom sal sien, sal ons lyk soos hy. Is dit nie amazing nie? Huh? En onthou, dit gaan nie oor jy wat enkeling so is, en jy is enkeling, ek praat van een korporatieve seun van God, wat sal opstaan, waarvan Romeine 8 praat, wat hy sê, die hele skepping wacht met reikhalsende verlangen na die openbaarmaking van die seuns van God, dis die korporatieve seun van God, die 42nd generation seun van God, dis hy wat in die Christus gestalte gereveel sal word, wat die vijande van God onder sy voete sal sit. Kan jy sien wie jy is? Verstaan jy wie jy is? Daar is een story wat my kinders altyd gekyk het, dat ek so geniet het saam met hulle. Die ding sy naam was Lion King. Het julle Lion King gesien? Op een stadium het die leeuwkie nou groot geword en sy pa's dood en hy hardloop associeer met goeders wat nie eers geassocieer mee moet wees, wat eintlik met kos geassocieer. Hy is vriende met sy kos gewees. Heeltemal buite die plan en die patroon wat hy natuurlik geskape was voor. En een dag toe kyk hy so in die water en hy sien sy pa se beeld, want hy lyk toe so sy pa, hy het homself nou vir die eerste keer weer lang tyd gesien, toe sien hy sy pa. En toe praat die beeld met hom en die beeld sê, remember who you are. Mense, hier is 'n les, ons moet onthou wie ons is. Ons is nie sommer net mense wat hier in Bellville bly nie. Ons is mense
wat in God bly. My naam is seun van God. Ek is 'n seun, nie net 'n seun nie, ek is 'n eersgebore seun in Christus Jesus van God. Ek is deel van 'n Christus generasie, 'n gesalfdes van God en sy krag vir die eindtyd. Ek is deel van daai generasie. Verstaan jy wie jy is? Ons praat van transformasie. En ek gaan nou net daarby uitkom, maar daar's 'n aanloop na die hele saak toe. Nou dis belangrik om te verstaan dat hierdie migration is daarom ons te skuif. Het hulle geskuif van niks hê nie na oorvloed toe. Na no limitations toe. Die transformasie en die migrasie wat God ons opvat is om ons jou te vat van 'n plek waar jy niks het nie tot 'n plek waar jy meer is genoeg het. Waar daar geen beperkinge is op jou lewe nie. Dit is so ontwerp om die volk van God te leer van hom. Dit was so ontwerp dat hy homself op verskillende maniere geopenbaar het aan sy mense. En dit is juist in hierdie tog dat daar struktuur, dat daar identiteit in hulle gegee is. En dat is juist in hierdie tyd wat daar 'n systeem opgewek is waarin binne hierdie mense kon werk deur die wet wat hy vir hulle gegee het. So, die eerste ding wat hy gedoen het, hy het vir hulle gewys wat sy teenwoordigheid nou. In Numeri 9 vers 15 sê dit, en ek hou daarvan om die skrif te lees, want die skrif is powerful, mense. Die skrif is powerful, ons skep atmosfeer deur woord. Hier is die woord. En op die dag toe hulle die tabernakel opgerig het, het die wolk die tabernakel van die tent van die getuienis oordek. En in die aand was dit oor die tabernakel soos 'n gedaante van vuur tot die môre toe. So was dit altyd deur die wolk het dit oordek en snags 'n gedaante van vuur. En so dikwels as die wolk van die tent optrek, het die kinders van Israel daarna weggetrek en op 'n plek waar die wolk rus, daar het die kinders van Israel laar opgeslaan. Volgens die bevel van die Here het die kinders van Israel weggetrek en volgens die bevel van die Here laar opgeslaan al die dae wat die wolk oor die tabernakel gerus het. En hulle het in die laar gestaan en die wolk baie dae oor die tabernakel bly, het die kinders van die Here diens van die Here waargeneem en nie weggetrek nie. Maar somtyds was die wolk net 'n paar dae oor die tabernakel volgens die bevel van die Here en het hulle laar opgeslaan en volgens die bevel van die Here het hulle weggetrek. En somtyds was die wolk daar van die aand tot die môre. As die wolk in die môre optrek, het hulle weggetrek. By die dag of by nag, as die wolk optrek, het hulle weggetrek. Na 2 dae of 'n maand of langer, as die wolk lank oor die tabernakel bly, het die kinders van die Israel in die laar geslaan en nie weggetrek as dit optrek, het hulle weggetrek. Volgens die bevel van die Here het hulle laar opgeslaan en volgens die bevel van die Here het hulle weggetrek. Hulle het die voorskrif van die Here in ag geneem volgens die bevel van die Here deur die diens van Moses. Daar was 'n teenwoordigheid waar die Here homself sigbaar gemaak het in die midde van sy volk. In die aand was daar 'n vuurkolom, in die oggend was daar 'n wolkkolom. Vuurkolom het hulle warm gehou in die woestyn, die wolkkolom het die son vir hulle beskerm van die son af. Dink net 40 jaar in die woestyn. Daai vuurkolom, die teenwoordigheid van die Here was fisies gewees in daai vorm gewees. So nou weet ons hy het altyd beweeg en hy het gedoen wat hy wou doen. Maar hy het so half in die geheim gedoen wat hy wou doen. Maar nou weet ons, die Bybel sê, hy praat nie deur profete nie, maar die Bybel sê, hy praat in die laaste dae deur sy seun. Kan jy verstaan hoe belangrik die seun is? In ons migrasie met die Here. In die laaste dae praat hy met sy seun. Nou sê Hebreërs 1:1, nadat God baie keer op baie maniere in die ou tyd gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die seun. So God is speaking to us through his son. And as I'm standing here, I'm representing the son. So the son is speaking through me. When Leon is standing here, he's representing the Son. When he stands and speaks, it's as if the Son is speaking through him. Verstaan julle, in die laaste dae praat God deur sy Seun. En luister, elkeen van ons is seuns van God. God wil deur jou praat, hy wil deur jou leef, hy wil sy lewe, wil hy deur jou maak. Hy wil hê daar moet duidelik sigbaarheid wees van sy teenwoordigheid. Duidelike sigbaarheid van sy teenwoordigheid. Maar as leiers is dit ons verantwoordelikheid
om hom te volg, as leiers. Die teenwoordigheid van God was in die tent van samenkomst, daar waar die tabernakel van God was. Hy het altyd vanuit die tent uit het hy met die volk gepraat. Hy het eers op die berg en toe het hy ook vanuit die tent uit het hy met die mense gepraat. So God skep 'n atmosfeer deur sy woord. Hier is die ding. Ons dink ons moet die mense, ons moet hulle so gesing het dat hulle in God se teenwoordigheid wees. En dis lekker. En ons moet daar wees. Maar sang alleen is die daar my nie teenwoordigheid van God te kry nie. Die teenwoordigheid van God word geskep wanneer die woord van God gehoor word. Dan word die teenwoordigheid van God. Daarom is daar groot klem in hierdie seisoen op die woord van die Here. Die grootste klem in hierdie seisoen is die woord van die Here. In ons gemeente tot ons skriflesing. Ons laat iemand 'n skrif lees en dan staan ons sommer op terwyl hy die skrif lees. Dis nou nie die preek lees skrif nie. Ons laat sommer net iemand die skrif wat ons net in die atmosfeer van sy teenwoordigheid kan kom. As die woord gelees word, voel ons die Here is sommer in die plek want sy woord word gerelease oor hierdie mense. Daar moet 'n woord gerelease word want die woord bepaal die teenwoordigheid van die Here. Nou goed, ons beweeg in daai ding in, ons moet beweeg, ons moet migreer. Nou nummer 921, en somtijds het die wolk daar van die aand tot die môre, en as die wolk optrek, het hulle weggetrek. Met ander woorde, as al was die mens nie lus vertrek, as die wolk beweeg, het moes hulle beweeg. En ek wil vir julle sê, dit is so belangrik dat ons allemaal, maar vooral ons leiers, die kerke se leiers, moet verstaan dat hoe die Heilige Gees ons lei, ons moet sensitief wees. Want as die wolk skuif, moet ons skuif. As die wolk beweeg, moet ons beweeg. Ons kan nie bekostig om ons posisie te behou en toe te laat dat die Here aanskuif nie. En ek dink baie keer het dit gebeur, dat die kerk op plekke is waar ons toelaat dat die Here skuif en ons bly nog steeds agter. Ons doen nog wat ons altyd gedoen het, God's just moving on. He's just moved on. So, in Johannes 15 vers 5 sê ek is die wingerdstok, julle is die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug en sonder my kan julle niks doen nie. So ons ook en ons fokus is op hom. Nou kom terug na nummer 9 vers 22. Hy sê na 2 of 3 of 2 dae of 'n maand of langer het die wolk lank oor die tabernakel gebly en die kinders van Israel in die laar gestaan en nie weggetrek nie. En as dit optrek, het hulle weggetrek. Net so bepaal God die timing van al sy moves. Die timing van elke seisoen word deur God bepaal. Ons kan nie sê vandag is die seisoen in die Here nie. Ons moet beweeg soos wat hy beweeg. En ja, hy sit in die hemel, hy sit op 'n troon in die hemel, maar weet julle, hy het seisoene bepaal vir ons om in te beweeg. Daar is sekere seisoene waarin ons moet beweeg en hy wil hê ons moet daarin hardloop. Ons moet dit spreek ook van 'n nou woord. As Abraham sy seun wou, hy het 'n opdrag kry by God om sy seun te slag. As hy sy seun geslag het, na God gesê het, moet dit nie doen nie. Dan het hy sy promise doodgemaak. Maar hy het geluister na die proceeding word. Daar is altyd 'n proceeding word. God sê, vrou, doen dit nou. But tomorrow he's going to say something different. Not that it's different, it just means that you got to move on from where you were. Ons moet aanbeweeg van waar ons was, mense. Ons moet die mense deurvat na die volheid van God toe. Daar is 'n posisie wat genoem word Christus. Daar is 'n plek wat genoem is God. Vanuit daai posisie uit moet ons regeer. Want ons is reeds sittende in hemelse plekke, mense. Of jy nou in Bellville is, of in Durban wil is, of in die Kaap is, ek sê vir jou, jy sittende al reeds in Christus, in hemelse plekke van waar ons nou reeds regeer. Dit is tyd dat ons die goed aanspreek. Ek sê ons lewe in 'n dimensie waar ons sekere goed moet sê. And as we speak, God's going to move. As we speak, God's going to move. But it's a dimension that God wants you to come into. That's the dimension called Christ. Ons moet daar staan in hy plek wat genoem word Christus. Een met hom. Nou as ek praat, dan is dit nie ek wat praat nie, maar hy wat deur my praat, hy wat deur my mense aanraak, hy wat die omgewing skud en die atmosfeer verander. How amazing is that? Praat van migration, mense. Praat van migration. Is julle reg? Is julle nog by my? Pragtig. Dit beteken ons moet begin heers.
Daar is een tijd om te kamp, maar daar is een tijd om op te staan. Daar is een tijd om te move. Daar is tijd dat ons verantwoordelijkheid vat en sensitief zal wees voor de Heilige Geest leiding. En ons zal weet, want leiders, wat niet geestelijk onderscheid nie, als ons niet geestelijk onderscheid nie, kan ons die move of die seizoen van God mis. Ons kan het totaal mis. Als ons niet geestelijk onderscheid nie. Nummer 23, 9:23, volgens die bevel van die Heer het hulle geleer, het hulle laar opgestaan, opgeslaan, en volgens die bevel van die Heer het hulle weggetrek. Hulle het die voorskrif van die Heer in acht geneem, volgens die bevel van die Heer in diens van Moses. Kijk gou naar die beginsel van manna. Hier is die manna beginsel. Exodus 16 vers 11. Ook het die Heer van Moses gesprek gesê, ek het die murmurering van die kinders van Israel gehoor. Spreek met hulle, praat met hulle en sê, teen die aand sal julle vleis eet en môre met brood versadig word, en julle sal weet dat ek die Heere julle God is. In die aand was daar kwartels wat oorgekom het oor die laar en het oordek, en in môre was daar een doulaag rondom die laar. En nadat die dou opgedroog het of opgetrek het, het daar oor die woestijn iets geleef wat soos fijn kolrig was, fijn soos ryp op die grond. Toen die kinders van Israel het sien, het hulle vir mekaar gesê, wat is dit? Want hulle het nie geweet wat het was, en daarop sê Moses vir hulle, dis die brood wat die Heere vir julle gee om te eet. Dis een saak wat die Heere beveel het, samel daarvan in, elkeen na sy behoefte, en volgens sy sieletal, elkeen moet het neem en dit na sy tent toe vat. En die kinders van Israel het het gedoen en het ingesamel, en een baie en die ander een min. Maar toe hulle dit met die meet, het hulle baie, het die wat, het hy wat baie ingesamel het, niks oor gehad, en hy wat min ingesamel het, niet te min nie. Elkeen na sy behoefte het hulle ingesamel. En Moses het vir hulle gesê, niemand moet daarvan laat oorblij tot morgen nie, maar hulle het nie na Moses geluister nie, en sommige het daarvan oorblij tot morgen toe, toe hulle daar kom te sit met wurms bederwe, daarom het Moses vir hulle kwaad geword. Jy sien, manna is die prentjie van die woord. Give us this day our daily bread. Jesus het nie somme van niet gebid, give us our daily bread nie. Sê bykie dagelikse woord. Het is belangrijk dat ek en jy dageliks by die Heere woord kry. Dageliks in die woord delf. Daar moet weer een liefde vir die woord wees. Jylle moet weer met papier en penne sit en neerskryf en nie net kom sit en luister nie. Maar daar moet weer papier en penne uitgehaal word en ons moet neerskryf. Want daar moet weer opnuut een liefde vir die woord begin ontwikkel in ons mense. Hulle moet weer opnuut verlief raak en in, if they must again fall in love with the word. Start to read the word, start to study the word, start to make the word their own. Hierdie seisoen gaan oor die woord, mense. Dit gaan nie oor enig iets anders, die enig iets anders is mens gemaakt. Ek sê vir julle, die woord neem die prominente plek in die ding, en die woord is Christus. The word is God. En daarom is het vir ons belangrijk om te verstaan, dat dit, ons sal nie net van brood alleen leven nie, maar van elke woord wat by God sy mond uitgaan. Elke woord wat by sy mond, is julle gereed daarvoor om sy woord te vat? Is julle gereed vir sy woord? So die man het geval, die man het gekom, en die man het geval. En as die mense te veel geëet het, of te veel gevat het, die volgende morgen was het vrot. Jy moet vandag woord hê vir nou. Teach yourself, study the word. Paulus sê vir Timotheus, hy sê, study and find yourself to self, find yourself approved. Study the word. Dis nie net ek luister die woorde gaan, hy is toe eers, Leon het smart gepraat vanmorgen, het so grand woord gehad. En ons kyk uit vir volgende sondag, en ons los het net daar nie. Ons moet die woord internalize. Ek julle sê, ek word so met woord gebombardeer, dat ek nie kan voorblij om die woord te internalize nie. Dit is net te enorm. Dit is amper asof die taak vir my te groot is. As die Heere my nie gaan help, weet ek nie hoe ek gaan doen nie. Maar ek het nodig dat die woord wat ek nie net kry nie, maar die woord wat ek ontvang, dat die woord geïnternaliseer kan word, deel van my wese kan. Of wanneer ons praat, dan moet hierdie woord vloei. Dit moet uit ons binneste uitvloei, soos levende water. Want dis wat woord is, dis water. En hy moet het bring uit ons binneste uit, dis wat God wil hy ons moet wees. Baie mense sit met geestelike hongersnood, hulle weet het eers nie. In die woord wat hulle ontvang, sit hulle met geestelike hongersnood, hulle weet nie eers hulle is honger nie. En dan kry hulle woord en sê, wow, is te veel, ek is hom nou verskrikkelijk. Dit is soos 'n ou wat oor eet het. Jy sê, is te kwaai. But God wants us to grow.
So ons het die opdrag om elke dag manne op te tel. Ons kan nie op gister se openbarings lewe nie, mense. Jy kan nie op gister se openbaring lewe nie. Jy het openbaring elke dag. En vir 6 dae het hulle opgetel en vir die 6 dag het hulle dubbel opgetel, want op die Sabbatdag moes hulle rus. Nou ons weet wat dit alles beteken. Die Sabbatdag vir ons is Christ. Enter into my rest. Is 'n persoon, is nie meer 'n dag nie. Ons weet die Sabbatdag val op 'n Saterdag. Vir jou is wat dit onderhou. Sorry vir julle. Die plek waar Sabbat sy plek en sy rus kry is Christus. So enter therefore into my rest. Kom in my in en rus, sê die Here. Ek is jou Sabbat. Die Sabbat is 'n persoon en sy naam is Jesus. En as jy in hom inkom, dan enter jy sy rest waar jy rus van jou sweet. Waar jy luister, hy sê waar wat ek my Vader hoor doen, sê dit doen ek en dit wat ek my Vader sien doen, dit doen ek ook. Ek sê wat ek hoor en ek doen wat ek sien. Wat ek sien. Kan julle sien wat ons moet beweeg? That's the word. That's what God wants to wake up in us. Joshua 5 vers 12 sê en die dag nadat hulle van die opbrengs van die land geëet het, het die manne opgehou. Sodat die kinders van Israel verder geen manne gehad het nie, maar hulle het geëet van die opbrengs van die land van Kanaan van daardie jaar. So mense, in ons migrasie is God die een wat voorsien. Hy voorsien manne, hy voorsien kwartels. Maar die dag as jy gekom het by die plek wat die Here vir jou gegee, daai dag gaan jy eet van daai land, dan gaan hy nie meer gee van. Sien, daar is sekere goed wat God in alles gee vir jou resources. If he tells you to build a building, he'll give you the resources. If he tells you to do this, he'll give you the resources. If he tells you to move there, he'll give you the resources. Elke tree wat jy gee, gaan God vir jou voorsien. As jy dit glo, sê ja. Amen. Dis die waarheid. Hy voorsien vir alles. Hy betaal self vir sy visie, as hy roep. Die derde ding wat ou moet verstaan is dit. As jy gaan doen wat God wil hê jy moet doen, is daar oorlog. Want toe hulle in die land ingaan, het hulle nie in die Here gee vir die land. Hy stap hulle in die land en hallo land. Maar daar's verskillende nasies daar binnekant. Ewe skielik, something that God gave me for free, I've got to fight for. Daar's sekere goed wat God jou verniet gee, maar jy moet beklei daarvoor. So every time the word of God comes to you, there will be war. Want die vyand hou nie daarvan dat jy die goed hoor wat ek vandag sê, en hierdie goed bring oorlog in jou binneste. Daar's 'n oorlog wat woed in ons binnestes, net omdat die vyand nie wil hê ons moet die goed hoor nie. Nou sê in Eksodus 14 vers 14, maar bly julle kalm, die Here sal vir julle stry, maar julle moet stil wees. Bly kalm. Toe vra die Here vir Moses, wat roep jy na my? Sê vir die kinders, hulle moet verder trek. Wat roep jy na my? Nou roep Moses na God en sê, Here, wat nou? Wat nou? Hy sê, wat roep jy na my? Sê vir hulle moet trek. Ek het vir hulle gesê, trek. Sien, nou sommige tyd, ons moet net luister wat die Here sê. Ons roep baie keer na God in tye waar hy klaar vir ons 'n antwoord gegee het en gesê trek. Let's move, let's migrate, let's go to the next level. That's where God wants us. There's a next level in Christ Jesus. That's where God wants us. So elke plek waar God ons inroep, het hy strategies klaar voorsien. Al is dit 'n hostile environment, skuis vir Engels. Al is dit 'n hostile environment, he's already provided for you. He's already provided for you. You just got to stand up and move in. The migration of the church has got to happen. Nou mense, ek wil net vinnig hieroor praat, as julle verstaan die migrasie van die kerk moet plaasvind. Maar net om te verstaan wie hulle uit die land uitgebring was, 'n man met die naam van Moses. Moses het hulle uitgebring. En is nie toevalliger dat Moses was nie, want Moses kom van 'n Levitiese tribe af. Nou die Levite het 'n sekere houding gehad. Hulle het, die Bybel sê, God says to them, they are my first fruits. Hulle behoort aan my. Die ander 11 stamme het almal grondgebied gehad, maar die Levite het nooit grondgebied gehad nie. Die Levite het aan God behoort en die volk het uit hulle tiendes uit voorsien vir die Levite, wat die priesters was. So Moses was 'n priesterlike anointing. Dit was 'n priesterlike salwing en Moses kon hulle vat na die land toe, maar toe hy by die rots kom en hy met die rots moes praat, toe vat hy 'n stok en hy slaan die rots.
En die rots was Jesus. En die rots het toe water gegeven, but God said, you cannot enter into the land. Omdat je ongehoorzaam was. So het hulle die wet gegeven, die Levitiese salwing het die wet gebring, het orde gebring, het een sterk priesterlijke of een pastorale ding gebring, waar die herstel, en is een beautiful salwing, is een beautiful salwing. Maar daar is ook negatieve goede aan. Maar as ons sien dat Moses kon nooit in die land ingaan, hy kon het kyk en sien, maar hy kon nooit inbeweeg. Toe rig die Here volgende man op, en sy naam was Joshua. En hy sê vir Joshua, Joshua, my knecht Moses is dood, ek wil hê jy moet die mense invat. Nou, daar was 10 verspieders gewees, 12 verspieders, en 10 het terugkom met 'n negatieve rapport, maar 2 het 'n baie goeie rapport gehad, waarvan 1 Joshua was. Het gesê, kom ons vat die land, die Here het die plek vir ons gegee, ons kan die plek vat. Maar hulle wou nie, en toe bly hulle nog 40 jaar in die woestijn, en nou is dit Joshua se tyd, en Joshua kom van die stam Ephraim af, en nou onthou julle vir Josef vir 2 seuns gehad, Manasse en Ephraim. Nou Manasse was die oudste en Ephraim was die jongste. En toe bring hy die 2 seuns na sy pa toe om die patriargale blessing te kry, en toe vat sy pa sy regterhand wat vir die oudste seun was, en hy draai dit om, en hy sit dit so op sy jongste seun. En hy seën hom en hy profeteer oor hom. En toe Josef dit sien, toe hardloop hy na sy pa toe, en hy sê sy pa, pa, nie so nie. Nie so nie. Toe sê hy, ek weet my seun. Ek weet. Nou Joshua kom van die stam af, Ephraim. Wat letterlijk beteken double portion. Die woord Ephraim beteken dubbel portie. Double portion, prosperity, al die goed is vastgelê binnen in Ephraim. En aan die einde van Joshua se lewe kom hy en hy sê, maak julle wat julle wil, but as for me and my house, we're going to serve the Lord. Ek en my huis, ons gaan die Here dien. Julle kan maak wat julle wil. En ons quoteer die skrif baie keer, me and my house, we're going to serve the Lord. Ek sê vir julle, it was the biggest statement of defeat. It was a statement of defeat. Why? Want God het vir hom gesê, verwoes al die nasies, haal hulle uit. Maar toe doen hulle dit nie, want hulle spaar hierdie en hulle spaar daai en hulle spaar daai en julle sal later in die geskiedenis van Israel sien, hoe daai klein nasies vir hulle groot probleme veroorsaak het. En ons sien dat die volk Israel het agter hierdie ouens se gode aangehoreer. Toe sê Joshua, julle kan maak wat julle wil, maar ek en my huis, ons gaan die Here dien. Ons quoteer die skrif, I'm telling you, it's a statement of defeat. Joshua never took the land. He went into the land, but he never took the land. Toe rig die Here 'n ander man op. En sy naam was Caleb. Caleb kom van die stam van Juda af. Is dieselfde stam wat David geproduce het. Is dieselfde stam wat Jesus geproduce het. Jesus kom van die stam van Juda af. En as jy in Christus is, as jy wil akkuraat wees, dan kom jy ook van die stam af, Juda. Jy kom van die stam van Juda af. In Christus Jesus. Dis die stam waar Jesus sê, my food is to do the will of my Father and to finish. Daar's 'n finishing anointing op daai salwing wat hy, daar's 'n klaarmaak salwing op daai bediening. Daar's iets wat sê, luister, I'm not gonna go halfway, I'm gonna go all the way and finish. Daar's 'n finishing anointing op die Juda anointing. En as jy gaan kyk na dit, dan sê jy sien, in David het konings geproduce, hierdie ding het konings geproduce, wat God erken as konings. Nie net konings nie, maar priesters. David was priester en koning, dis hoekom hy van die 2 brode kon gevat het, en vir die mense gegee het. Konings en priesters, wat is ek en jy? Konings en priesters. Inteendeel, as Jesus hoëpriester is, volgens die orde van Melchisedek, en Jesus is in my, en ek is in hom, van wat orde is ek, hoëpriester? Melchisedek. Inteendeel, ons is die gewone priesterkies nie. Ons is sommer hoëpriesters, volgens die orde van Melchisedek. As Christus in jou is, en jy is in hom, dan is jy daar. Kan julle verstaan, dat God ons geroep het vir hoër dinge as hierdie? Maar as jy nou gaan kyk, na die Juda anointing, of die Caleb anointing,
dan zie je zien daar is een nieuwe geslag wat God bezig is op te roepen. Je zal nou in dit zien. Ik wil net hee, omdat jullie met die skrif ken. God works line upon line, precept upon precept. Line upon line, precept upon precept. Dit betekent nou niet dat Pinkster verkeerd is nie. Dit betekent nou niet dat die charismate verkeerd is nou nie. Ek is in my wese as ek Pinkster. Ek is in my wese as ek charismatisch. Maar ek is in my wese apostolisch ook. Want dis 'n apostolic anointing, 'n breiker anointing. Dis 'n anointing wat elke ding wat teen God staan sal aanvat. Dis 'n anointing wat nasies na God toe gaan terugbring, hierdie anointing. Want Caleb sê, gee vir my die berge, daar waar die reuse is, ek sal die plek vat, en Caleb het die plek gevat, en dit het die plek Horeb, hy het die plek gevat, en toe hy die plek vat, toe het hy die hele land gevat. Caleb het klaargemaak, wat Joshua nooit kon klaarmaak. It's a breaker anointing, it's a finishing anointing, it's an anointing wat nasies na God toe gaan bring, wat nasies na die Here toe gaan bring. Ek sê vir julle, die Here is besig om in 'n nuwe seisoen, en hierdie seisoen is 'n apostoliese seisoen, en binne in die apostoliese seisoen is hy besig om manne en vroue reg te maak en voor te brei om nasies na hom toe te bring. Dis waar die seuns weer herstel word, waar die Elijah anointing weer die harte van die vaders na die seuns toe bring en die seuns na die vader toe bring, sodat God die aarde se kus kan lig. Dis tyd dat daar weer vaders en seuns sal opgewek word. Hierdie anointing gaan die ding klaarmaak. Ek het 'n baie baie lang teaching, ure se teachings oor hierdie goed wat ek nou in 'n baie kort tyd vir julle gegee het. En ek het maar net vasgevat 'n paar hooftrekke. Maar ek wil hê julle moet verstaan, daar is seisoene in God. En die seisoen nou is nie 'n Pinkster seisoen nie. Die seisoen nou is nie 'n charismatiese seisoen nie. Die seisoen nou is 'n seisoen waar die vaders hulle regmatige plek gaan inneem, waar die seuns hulle regmatige plek gaan inneem, en uiteindelik gaan dit oor divine sonship en divine fathering. Waar dit nie gaan oor jou en my nie, dit gaan oor hom. It's about him. We've got to bring the people to understand the heart of the Father by being a spiritual father. Die meeste mense het nie 'n spiritual father nie. Meeste mense het nie is nie gekoppel met 'n geestelike vader nie. En baie ouens weet nie dat hulle seun moet wees binne die ekonomie van God nie. And why would God have spiritual fathers and spiritual sons where there can be abuse? Daar kan abuse wees daar. Why will he have that? Omdat Jesus, toe op die ouderdom van 12, het hy binnen die tempel gegaan en hy het vir 3 dae geleer. Hy het hulle geteach, hy het aan sy lippe gehang, die skrifgeleerdes, die fariseers, die sadiseers, die wetsgeleerdes, allemaal hang aan sy lippe. En terwyl hy daar sit, kom sy ma na hom toe en sê, wat het jy aan ons gedoen? Ek en jou pa is dood bekommerd, ons het al paar dae weggery, toe kom ons agter, jy sê nie, wat het jy aan ons gedoen? Toe sê vir haar vrou, ek moet besig wees met my pa se goed. Wat waar is, want 'n teknon wat sy hom genoem het, moet besig raak met die pa se goeders. Maar sy sê van, moenie met die story kom, sy rebuke die mens, sy sê, go to the car, wag vir my in die kar. En hy stoot daar uit, en vir 18 jaar, nadat hy weet wie hy is, nadat hy weet hy is die woord, hy is die seun van die lewende God, nadat hy weet hy is die Christus, nadat hy weet waarvoor hy gestuur is, vir 18 jaar gaan submit hy homself aan 'n pa en 'n ma. En hy sê vir 18 jaar, sê hy vir hulle yes. En eers na die 18 jaar, toe hy, when he was approved as a son in the house, God said, this is my beloved son, and who I am well pleased. Ek sê vir julle, God sit mense nie toevallig by mekaar nie. God sit mense by mekaar om ons te vorm en te bou en te maak. God het jou hier saam met Leon gesit om hom as 'n spiritual vader te sien uiteindelik, en waar jy so gekoppel is aan wat God doen deur sy lewe, dat dit julle sal ontwikkel om in julle eie regs op vaders te kan word. Kan julle verstaan? God does not just work. Why? Because there's a day that he's going to say, this is my beloved son, and who I'm well pleased. May God make this word alive in us. May he really kindle this word in our hearts.
Mag hierdie woord levendig word in ons harte. Mag dit verandering bring in die wêreld. Mag die woord, die boodskap van divine fathering en divine sonship so enorm raak dat daar oneness kan wees. Oneness. And we can change the world. And we can call the nations. And now in the name of Jesus, I call the nations. I call the nations. I speak to the nations. As that man stood in front of that cloud, I'm standing before this cloud of witnesses and I'm saying, nations come in to God's perfect plan. Be revealed the perfect plan to them. Father, in Jesus' name we pray. Amen.